Ok, hier gaan ons met reductie en herleidingsformules. Nou vrienden, hierdie het jy in graad 11 al mee te doen gehad. So ons gaan redelijk vinnig deur dit gaan. Al wat nou gebeur is dat jy hierdie goed moet reduceer of herlei, zodat dit dalk een kosreel of een sinreel vorm. En dan moet jy dit terugskryf na een hoek toe. So kom ons kyk asseblief toch gegaan. So die oomblik as jy hoek groter as 360 grade het, dan vat jy water weg. So as ek 360 grade daar aftrek, dan kry ek 90 grade. Ok, so ek gaan daar eenvoudig net water wegvat. So dit was kos van 90 minus x wat kwadrant 1 is. Hierso kan ek letterlijk net water bygooi. Kan jylle sien die stories in die rechte volgorde nie? So die oomblik as dit nie in die rechte volgorde is nie, gooi water by. Of as het een klomp plusse is, draai dit net om. Ok, kos van, dan word het gewone kos x, plus, sin, laatst ook gekyk het, nee, hou op om dit te sê, sy sê sin eet nie sy teken nie, hierdie is in die vierde kwadrant, negatief x, is in die vierde kwadrant, waar sin negatief is. So, vrienden, asjeblief toch, skryf dit vir my neer, dat ek kan sien, jy het geweet dis wat gebeur. Ok, skryf asjeblief toch, dit is een extra stap, ek weet en het is idiotisch om het in te skryf, maar skryf asjeblief toch vir my dit in. En hierdie is die tweede kwadrant waar kos negatief is, so dit word ook negatief kos. Nou kan jy die tekens uitsorteer, ek gaan sommer hierdie story ook uitsorteer, dis in kwadrant 1, waar kos positief is, maar, dit is een koefunksie, dit word sin x, kos x. Nou, een minus maal een minus is een plus maal een plus. Kan jy sien, dat as ek net die plus uitgelos het daar, en onmiddellik vir hulle goedjies verander het, het hulle nie geweet, oe, wacht, sy het dubbeld eindelijk gesien, dat al hierdie tekens verander nie. So wys dit asseblief toch vir my. Sin x, kos x. Sin x, sin kos, oh, hierdie moet nou net omruil, hierdie stap hoef jy regtig nie in te sit nie, ek sit hom nou maar net vir jou in, so dat hy reg is, jy kan dit uit jou kop uit doen, so sin kos kos sin, dit lyk vir my na wat die reel nou weer, die sin reel met die selfde teken, so dit word x, nee, dit is, plus, dit is plus, dit is een plus, wat? Definitief, want dit is sin x plus een cos x, so ek kon onmiddellik gesê 2 sin x cos x, maar jy sal sien nou, as ek hier so geskryf het sin 2x, dan kon ek het ook uitgebreid na 2 sin x cos x, so ek gaan het nie doen nie, ek gaan het skryf 2 sin x cos x, of jy kon die ander ding gedoen het wat ek eintlik wou gedoen het, as hulle vir jou sê skryf as 1 trigonometriese funksie, so hierdie sal gewees het sin van 2x. Ok, ja. Skryf as 'n enkele trigonometriese funksie. Is almal by vragies? Jy kon definitief dit gesê het, maar kan jy sien sin x cos x en cos x sin x is precies dieselfde ding. Wat met mekaar geplus is, is 2 van hulle. Maar jy kon ook daar, dat ek het begin skryf, jy kon ook gesê het, dit is sin van x plus x, en dit sou weer een keer vir sin 2x gegee het. Ok. Goed. Probleme? Kom ons kyk na hierdie ene keer asjeblief toch, skryf hom af. Right, kom ons kyk na hierdie vriende. Selfde stories nou heeltyd. So, dan, kom ons raak eers van hierdie stories ontsla. Kan julle sien, ek kan hierdie 2 net omdraai. Dan word 180 grade plus x. Ok, so ek gaan hom nou uitskryf, omdat dit 'n verduideliking is, jy hoef nie. Plus x, hier kan ek 2 keer 360 grade aftrek. Dan word dit net kos van minus x, nou raak mense alweer honger as hulle hierdie soms sien. Hier kan ek 360 grade aftrek.
plus 1 kan ik absoluut niks meer doen. Goed, so daai word, dis die derde kwadrant waar tan positief is. Nou gaan ik nog een stap inskryf. Maal met cos x, want dis in die vierde kwadrant, niemand het hier niks geëet nie. Ek het nog nooit gesê, jy mag sê, oeh, en cos eet sy teken nie. Oh, ek hoor, sja, wat ek laasjaar gesê het, want jylle gaan my woorde verdraai en hierdie ding is op 'n video. Fluister dit, wat oor ander mense. Ja, ek het niks gesê nie, daar is baie maniere om hierdie som te doen. Ek sê maar net vir jou hoe ek dit doen. So hierdie word cos x. Dan vriende, in die tweede kwadrant is hierdie, waar cos negatief is en is 'n koefunksie. So dit word negatief sin x plus 1. Nou is dit net vir my altyd 'n treurige situasie as ons 'n negatief onder die lyn in het, want dan moet ons werk met 'n negatief in ons KGV wat dinge nogals tamelik moeilik maak. So ek werk nooit met 'n negatief in my KGV en ek skryf hom altyd boontoe wat presies dieselfde is of vorentoe. In hierdie geval gaan ek hom nou net boontoe skryf en sommer vir tan omskakel na 2 sin x op cos x maal cos x wat toevallig gestaan het op 1 minus sin x plus 1. Hou allemaal by. Dit is die plus wat ek daarin gedoen het. Ja, maar jylle mag ons nou nie huiswerk kry nie, so ons moet nou... O, ok, maar ek sal daarvoor luister. Dis 'n groot plesier. Cos x en cos x kanselleer uit. O, oh, kyk wat bly oor. Minus 2 sin x en dan eindelijk op sin x. So mens kan dit ook uit kanselleer eindelijk. En wat dan oorbly is, ag sies toch. Minus 2 plus 1. Ons hoef eers, ag nee. Gewoonlik hoef mens nou hierdie ding nog om te skakel en dan kry jy so prachtige dubbelhoek en ek weet nie wat alles nie. Maak gereed om per ty keer vir 1 om te skakel na cos kwadraat plus die sin kwadraat of wat ook al verder kan gebeur. Hai, en kan jy glo vriende, dat hierdie hele ding wat jy hierbo neergeskryf het, is minus 1. So baie in die nabije toekoms gaan ons eendag sê, wat is die minimum temperatuur vanmorgen? Dis 2 tan x plus 180 maal cos 27 min x, alles op cos 450 plus x plus 1 grade Celsius. Ja? Ja, ek het die minus boontoe geskuif. Daai minus, daar is hy. Ok, nog vraagies? Het jylle nie my grapje waardeer oor minus 1 nie? Dis oulik. Ja? Ja, die ding is, as jy 2 tan van die begin af omskakel is 100%, maar dan moet jy skryf 2 sin 180 plus x op cos 180 plus x, dan moet jy sin en cos omskakel. So ek werk my heel eerste stap, meeste van die tyd, mens kan nie sê altyd nie, is om 'n enkel hoek te kry. Om daar net eers bietjie die herleiding agter die rug te kry en dan jou identiteit te begin toepas. Ok, nog vraagies? Lekker!